Net omdat jy 'n salaris verdien, beteken nie dat jy willekeurig jou geld moet spandeer nie. Nee. Jy koop ook nie net items en klere en skoene soos jy wil omdat jy die vryheid het, net omdat jy die salaris het wat jy het, omdat jy daarvoor werk maandeliks en omdat jy dit verdien nie. Nee. Jy beplan. Jy begroot. En jy spaar vir alles wat jy wil hê. Ja, jy begin 'n fitness journey en jy spaar om vir jou goedjies te koop, om vir jou gemotiveerd te hou op hierdie fitness journey. Ek weet nie wat journey in Afrikaans nie, maar I never thought I'd buy a New Balance. Honestly, ek dink dis 'n Nike Initiator wat ek wou gehad het. Dis out of stock, but I settled. Ek wou al vir so lank 'n wit item gehad het, 'n wit tekkie om mee te gym spesifiek. Ek het dit. Ek kan nou gym toe en ek kan nou ligte van kleurtjies aantrek. Cute short tights because my body is starting to body, which was never really the case. Maar my lyfie is besig om in tuck te kom en dit is besig om die dinge te doen. Die spier is besig om te begin wys, want oh, ek sit die werk in. My volgende stapie is actually om cute gym outfits te koop, net om vir my gemotiveerd te hou in hierdie journey wat ek aangepak het, because eerlikwaar, dit is tough. Dit is 'n Sitranedal storie. Elke dag voel ek nie ek wil dit doen nie. Elke dag voel dit ek fail. Elke dag Coco. Elke dag voel dit ek is nie goed genoeg nie, because it's so mental. En niemand sê hoe moeilik dit is om dit natuurlik te doen nie, because al wat jy sien is just people going on the big O and just like, "Oh, I lost so much weight in so little time," en net so kort tydperk, because yeah, so the tough way is the way to go. En ons doen dit stadig, maar ons doen dit. En mees belangrik, we keep pushing. Wait, just check. This was not there. I was not this tight. It's muscling. Coco. So yeah, it's tough, but you need to keep going.